Arno Carstens met Don't Let It Be op Groot FM 90.5, ook net voor dit Straatligkinders met 'n wonder. En as jy gewonder het watter tyd dit is, dis tyd vir goeie musiek, lekker vibes en iemand wat nie sy DM's kan lees nie. Maar nietemin is altyd lekker om hom in die studio te hê. Hierdie keer het hy 7000 mense saam met hom gebring, want hy het gevoel een persoon om Venita geselskap te hou is nie genoeg nie. Toe bring hy twee ander. Bason Laas, hoe gaan dit? Venits. Baie goed. Okay, lekker om ek het bietjie amper gedink nou- jy gaan nie vir my sê hoe gaan dit nie. Dis ek soos van ek het jou nou net gevra. Ja, maar ons chat mos nou al 5 minute voor die tyd. Dis waar, dit is nogals in action. Ons moet nou recreate wat ons nou al gesê het. Ek vra Gesê, nee, ek het jou uitgetrap, so ek wil nie my groot familie moenie Ek is daai kant van jammer, my sien ek het nie. regtig, kom ek kyk nou gou-gou op my foon of het ek actually die Ja, het kyk ek bietjie die daarso of jy my boodskap gekry. of jy my DM's ignore. Maar Kyk al, nee, ja. Open nee, Instagram. Ek sien net hartjies. Ah. Ek sien nie DM's van Venits af. Miskien moet hulle nog deurkom. Nietemin, stel my 'n bietjie voor met hierdie fantastiese manne wat oorkant of oorkant my en langs jou sit. Oorkant my. Hierso aan my regterhand is Jan Hendrik Labeskagni. Hy was al hierso gewees vorige keer, maar Moet dit eintlik sê soos iemand wat soos iemand soos in 'n boksgeveg. En aan my aan my regterkant regterkant. is Met al die spiere en al die kuite vir Afrika. Laat ons Die mooi hare. En hy kan nie meer klub rugby speel nie, want dan gaan die manne moet pas op. Ja, stout vir dit nee. Hallo Jan Hendrik. Hallo, hoe gaan dit? Kan nie kla nie. Ja. Gaan nou by jou uitkom. En aan sy linkerkant. En aan my linkerkant ons vir Kalla van der Merwe, die man op die basgitaar en klaviernote. Ja. Okay, maar hier is nou nie vanaand 'n klavier nie. Ja, nee, dis fyn. Ek gaan 'n bietjie Maar- gitaar tokkel vanaand. Okay, Ja. dankie. Ja, ek wil nou net sê. Ja, ek kom hier te wees. Kallie is 'n multi-instrumentalist. Hy is Speel almal gitaar, ewe sleg. klavier, basgitaar, dromme ook eintlik. En die Ja. orrel, is Ja. dit nie gesê orrel? En Ek die dink orgel, Kallie is 'n ja, beter nee. drummer as Jannie. Nee. Probably, ja. Nee. Nee, Janie is beste drummer. Okay. Wat Jan- Beste gebeur drummer in die luister. Bason Laas groep. Is jammer ons het nie dromme hier nie, ons het 'n drum battle gedoen het, maar ons moet nou maar die tafel gebruik. Ja, dan moet ons ja, nou ja. maar bietjie kyk. Ja, Okay. ons Maar het ons dan 'n is- kagon. Daar's 'n rede hoekom julle manne hierso is vanaand, nie net om lekker musiek te maak nie, maar jy is uiteindelik weer die hooffokus van Alt Focus. Dankie. Ja, dis Dankie lekker. vir die musiek. Yes, ek moet meer musiek uitbring en dan kan ek elke naweek hierso sit. It's been a long time coming, meneer. Vertel vir my 'n bietjie, wanneer het ek met jou gesels? Laas jaar die tyd amper? Was dit laas jaar? Ek dink dit was met Smile, ja. Ja, yes, ek het nie baie, ek het so in die laaste paar jaar elke keer net 'n liedjie of 'n liedjie 'n uitgebring. Ietsie. 'n Ietsiekie net om eintlik het dit maar net gegaan om dat as mense op Spotify kyk en dan moet daar nie 'n gap wees tussen die jare nie. Dis eintlik maar al. Dit moet so 'n bietjie kronologies Dit moet so verloop. 'n bietjie, ek hou van kronologies. Ek Okay. hou van goedjies presies. Maar ag nee, ek is baie opgewonde oor hierdie, want hierdie song Every River, hoekom ons nou hier is die eerste van 4 songs wat nou voor lê. Aha. En ja, dis nou so. Hierdie tyd van die jaar is 'n bietjie so 'n oesjaar. Okay, dis goed. Ja, jy het nou al die werk gedoen in die eerste helfte van die jaar en Nou kan ons die recordings vrugte en goed. pluk. Nou kan ons probeer die vrugte pluk, ja. So vertel vir my 'n bietjie die saad wat ons geplant het en die watertjies wat ons gegooi het en al dat. Ek doen nou plaasreferences vir jou, is welkom. Ja. Die groei van laas jaar na die jaar, waar voel jy het jy die meeste gegroei in the craft of music? Sure. Ek dink ek wil amper sê soos met die feit dat ek en Jannie en Callie saam Joel al hoe meer het ons live craft meer gegroei as enigiets anders. En 'n cool ding van hierdie EP is die drie van ons almal speel op hierdie EP. Waar vorige recordings was dit maar ek en die producers wat gesit het en besluit het wat kort aan hierdie song en hoe dink ons moet hy nou, ja, hoe moet hy nou klink op die einde van die dag. So dit was ook fun, dit was ook lekker, maar met hierdie ouens se flavour wat op die EP is, is ek baie, ja, sprinkles. Die Die Ja, sprinkles. ja. Ek Ja. Jannie se dromme, sy die manier hoe hy speel, die gevoel wat hy in die percussion insit. En Callie se bas gitaar en sy piano veral, die die elemente wat daar in daai EP is. Ja, dadelik geweet ons moet dit record soos wat ons dit live perform. Dit help nie ek gaan sit alleen in 'n studio nie. So ek is dankbaar daarvoor en ek dink die meeste groei het definitief daar uitgekom. Amazing. En tyd gewys, want ek weet mos dit is ek kan nie eers saam met my vriende 'n koffie gaan drink nie, want dan moet ek hierdie doen, dan moet ek daai doen. Dan sit ek hierso, dan is daar 'n begrafnis. Dan sit daar's nogals baie dinge. So hoe was dit om nou drie skedules nou te probeer maak werk vir hierdie? Oef, ja. Callie Susan. Callie, wil jy hom Dis maar vir beantwoord? Callie. Ek kan. So ek en Jannie werk voltyds. 9 to 5, 8 to 5 en Basson obviously doen musiek vir 'n lewe. So net om daai te maak werk is klaar 'n mission. Want dan werk jy een oor tyd, ek werk baie oor tyd, dan kan ek weer nie iets doen nie, dan het Jannie weer iets aan. So ons moet altyd 'n datums align. Dit vat nogals 'n rukkie voor ons op 'n datum besluit en dan maar dit gebeur daarom ten minste. Dit gebeur en ek is dankbaar, want jy sien, dit kan so maklik gebeur dat 'n mens net 'n nee kry en dan moet jy net maar gaan. Maar dit is belangrik om by rehearsals uit te kom. Eintlik dink ek soos die passie. Die passie is die groot overwhelming factor, want ten spyte van die feit dat hierdie twee manne hulle eie werk het en goeders. Ek het nog nie 'n baie fundamental nee gekry somme as ons sê, hoorie, ons het nou hierdie gig wat opkom, kan ons reis, kan ons hierdie tyd bymekaar kom, soos dinge, dan is dit maar altyd soos nee, want dit is lekker. Mens doen dit, ons doen dit vir die feit dat ons ook 'n passie het vir musiek en dat ons dat ons dit geniet om saam met mekaar te wees en so ja, ek is baie dankbaar vir. Ek hoop julle kan voel dieselfde. Ja. Ek moet sê, op die einde voel ek soos die lewe bestaan uit 'n driehoek in terme van jy het een hoek het jy werk, een hoek het jy partytjie en die ander hoek het jy slaap. So jy gaan probably net so twee kan kies en ergens moet jy een opoffer. So ek voel slaap, Ja, slaap ook nie. werk en party moet mens doen. So dan moet mens nou maar slaap Ja, op. Jannie offer sy slaap op. Ag ja, Daai arme ek, slaaphoekie is nee. Tussen die drie van ons. Ek dink nie Jannie slaap ooit nie. Ek probeer Ja, nee. net kyk watse vorm jy kan, is 'n gemisvormde driehoek as jy nou slaap hierso moet uit is, skakel. Dis soos 'n driehoek sonder 'n drie. 'n driehoek. Ja, soos 'n lyn. I mean, 'n lyn. 'n lyn. Right, 'n tweepuntlyn. Ek is nogals baie bly jy het gepraat van die manne sê nie vir jou nee nie, want ek wil nogals bietjie hierso vir Jan Hendrik vra, like, hoekom gaan jy elke jaar en jy sê vir Basson, "Ja man, let's do this." Like, wat trek jy bietjie nader aan hom en sy passie? Jong, dis 'n moeilik enetjie. Ek weet nie, hoorie, op die einde van die dag gaan dit vir my oor live performance. Dis vir my amazing om op 'n stage te wees. En ek dink in terme van hierdie hele recordings, ons het die hele live effek bygebring en om te kan uitleef wat jy gerekord het is net so flip. Dis amazing. Ja, en jy love live. Jy Ag, love ja. live perform. Dis amazing. Kan ek Jannie flex? speel nie net vir my nie though, wil ek sê. Hy het is dit vier ander bands waarvoor jy vier jol? ander bands. Ag, net so 'n Dis bietjie hoekom ek sê hy vier, is voltydse hy is die slaap, hy Ag, trek drommers, die is maar slaaplyn weird. skeef. Ja, wat is alright. Gepraat so van jou lyne, waar trek jy die lyn? Ja, goeie vraag. Trek mens ooit die lyn? Dis Dis die vraag. In die nee. sand, ja, dan vee jy hom uit en Waar sê, toe jaag jy? Jy jaag net, go, just go. Dis my motto. Okay, so dis as jy gewonder het, dis hoekom die slaap nie bestaan nie. Ja. Maar dis pret. Ek dink jy doen dit vir die liefde vir musiek en dis lekker. Ek het so goeie pelle geraak met hierdie manne en ek en Basson speel nou al vir wat 2 jaar saam, right? En dit het nog net opgegaan. Ek dink nie ons het een oomblik stil gestaan nie. So ja, dis amazing. Dankie. Dis regtig so lekker en ek is so bly dat jy man is vir die live performances, want dis presies wat ons vanaand hier in studio gaan hê, full band. Het my angs gegee toe ek 'n e-mail kry om te sê Basson en sy band kom, toe sê ek soos van, hoeveel mense? Maar drie is fine. Ons gaan hom eenvoudig hou. Ons gaan dit bietjie acoustify. Ooh, lekker. Met 'n En, orgel. Soos ek gesê het, Callie is nie net 'n basgitaar en key player nie. Hy kan waarskynlik beter gitaar speel as ek. Ooh. So hy gaan 'n bietjie Kyk hoe bloos jy, Callie. Wat gaan nou aan? Solo off hè. solo Well, of terwyl julle vingers opwarm en besluit wie die beste gitaarspeler is, gaan ons 'n breek vat. Ons gaan seker maak dat instrumente is ingeplug en ons gaan verder nostalgies raak met Polisiekar. Yeah. Ek glo in die son. Pizza op Groot FM 90.5 met Need to Hear en dan ook net voor dit polisiekaart se Ek glo in die son. Ek is nie seker of Basson se kakebeen op die vloer lê vir 'n rede nie. Wat het nou gebeur daar? Nee, ek het Bad Peter herken daar nou net. Ek sê vir jou, né? Ja, hierdie helfte van hierdie EP waarvan ons nou hier so praat, is gerekord deur Alwyn Becker. Nee, kyk hoe cool is dit net nie. Ja, so dit was nou baie toevallig toe ek nou dit hoor, dis ek soos, hey. Hey, maar ek ken mos nou hierdie. Maar dit is lekker, want dit is hoe voel dit vir jou om te weet soos musiek en die hele industrie is eintlik so is groot maar ook nie groot nie, maar klein maar ook nie klein nie. Dit is eintlik baie klein. As jy lank genoeg in die bedryf is, wat ek nie sê ek is nie. Ek bedoel, ek is nou 4 en 'n bietjie jaar wat ek hierdie nou voltyds doen, maar die netwerke soos wat dit groei, dan kom jy dadelik agter, as jy met iemand gesels, dan kom jy agter, o, hierdie persoon ken daai persoon, daai een het al saam met hierdie een gewerk, hierdie een het al saam daai een gespeel in 'n vorige projek of wat ook al, dan kom jy agter, jog, okay, die musiek, die kunste oor die algemeen, maar die musiek is nog kleiner. Dit is almal ken maar almal en goeders. En dis eintlik 'n cool ding vir my. Ek hou daarvan dat 'n mens as jy by 'n plek is of sê net maar jy het nou gespeel of jy ontmoet net die musikante daar en goed en dan kom jy agter jy het iets om oor te gesels, want jy het mutual vriende of mense met wie jy al te doen gehad het at least en goede, en ja, so dit is eintlik freaky, maar cool. Ek kan nie wag vir die dag wat iemand hier oorkant my sit en sê, soos wat ek Basson Laas speel, sê Basson Laas het eintlik saam met my hierdie EP gemaak nie. Like, jy gaan net gou-gou net seker maak dat die trein hou aanloop. Ja, hopelik kan ek teruggee eventually aan die bedryf soos Jy wat moet. ander mense doen. Ja. Nou gepraat bietjie van teruggee. Ek dink en dan gaan hierdie sommer vir die hele tafel hier voor my vra, maar ek gaan begin by jou, Basson. Is soos wat jy sê, jy het altyd vriende in die industrie, jy het altyd lesse wat jy leer in die industrie en dan kom iemand sê, wat is die beste les wat jy al geleer het? Ek wil nie dit weet nie, want almal het maar hulle eie maniere. Ek wil weet, wat is die swakste ding, die slegste les wat jy al ooit geleer? Kyk jy, Frans, jy. Sjoe, julle Die is moeilike slegste vrae. les wat jy al ooit in hierdie industrie geleer het, wat jy op 'n baie harde manier die regte antwoord moes vooruitvind, en nou wanneer iemand vir jou vra, wat moet ek weet van hierdie industrie? Help jy hulle sommer al dadelik reg met wat jy verkeerd geleer het? Sure. Dit is moeilik. Ja, Ons speel almal so. Wat? Ek wil saam, ek wil weet saam. presies wat Nee, want ek dink ons almal het al lekker lesse geleer uit hierdie bedryf uit, maar for some reason die eerste ding wat na my kop toe gegaan het, nou, toe jy dit nou vra, was iets eintlik wat al 'n rukkie terug met my gebeur het. Maar ek het 'n gig gehad in die Midlands in Natal. En ek het eintlik so 'n bietjie van 'n checklist in my kop van wat ek moet pak in die kar en soos hoe ek my goedjies, hoe ek dit inlaai, laai ek dit weer uit en hoe ek dit oppak na 'n gig, pak ek dit weer in, laat dit so in die kar en dan anders daar's dan Soos onthou jy. Tetris, maar die besonder. Ja. Got you. Hier kom ek by 'n gig aan. Ek kom met my PA, die klankstelsel, maar ek het net die bass bin. Ek het nie die tops nie. Nee, jy Ja, ek sê vir die restaurant, hoor hier, is ek het al my fancy pedals en my goedjies en my instrumente is hier en goede, maar ek kan nie vir julle die klank maak nie. Ek het net die bass bin en die ou is soos, ek hoor maar gaan jy my daarom 'n bietjie halfprys, jy my halfprys vra vir Nee, hierdie? volprys. Nee. Ek het al die moeite gedoen. Toe, op die einde van die dag toe doen ek daai heeltemal akoestiek en doen eintlik maar net bietjie 'n vocalist agtergrondmusiek vir hierdie mense. Maar so die les uit dit uit is, hê 'n checklist en Hê 'n maak seker jy checklist. pak die regte goed vir jou gig, want jy sê dit het al ek was bietjie Ja, bietjie vasgevang ek was daarso. bietjie embarrassed. So wat jy eintlik ook sê is, al is die musiekleerstyl baie spontaan, daar moet nog steeds admin agter die skerms gebeur. Ja, verseker, jy sê ek veral, ek word iemand bietjie wat admin doen. Hoorie, as jy iemand ken, stuur hulle my kant toe. Ek sal hulle dubbel die prys betaal wat jy doen. Jan Hendrik, vir jou? Ek moet sê ja, ek dink as jy op stage is, weer eens is ek op my live ja, op my travelling in live musiek, maar ek dink op die einde is jy 'n voorbeeld. Daar's so baie mense wat na jou kyk. Op die einde kan jy nie hier staan en jou naam weg gaan gooi nie, want daar is so baie mense wat na jou opkyk. En jy is die voorbeeld wat hulle wil volg, maar you don't want to be that guy that's a bad guy. Ja. So wees motivering vir die nuwe generasie of whoever, kan dieselfde generasie wees, maar wees goed in jou eie manier, maar moenie jou naam weggooi nie. Ja. Callie? Good one, good one. Yes. Ek sou sê moenie laat wees nie. Okay. Ja. Dis nie cool. Dis nie rockstar cool om laat te wees. Dis glad nie cool nie. Okay. Ja, ek het een keer is van my vorige band, ons het 'n show gehad in Nelspruit. Ek gaan nie sê by watter plek nie. En moet ons hulle betaal. Nee. Ja. Ek kan nou vertel, ek weet. Ons was toe so effe laat, maar dit was nou nie ons skuld nie. Ons het 'n bietjie, jy weet, N4 traffic gevang uit Gauteng uit. Maar toe is ons nou eventually laat en ja, die klankman was toe ongelooflik ongeskik half met ons toe die hele aand. Maar dit was soos baie awkward en dit was glad nie lekker nie. Hy het heel aand na my verwys as die keyboardist. Aanhalingstekens. En toe ek my bass moes check, toe sê hy vir my, speel F. En dan speel ek is soos, okay, sorry. Speel net F! Ja, en ja, daar het ek al verleer. Kyk, ons kon nou nie help nie, maar oor die algemeen moet jy nooit laat wees nie. Dis onprofessioneel. Ja. Gee 'n klankman genoeg tyd om bietjie jou klank te toets. Ja. En lekker bietjie met hom chommies te maak, want as hy 'n chommie is, dan laat hy jou goed klink. Ons het daai tyd chommies, dis ons chommies, dit was na die aanhalings. Ja, na die show. Was julle chommies of was julle chommies? Ja. Chommies en aanhalingstekens. Ons weet nie, maar hoorie so, ek wil graag een van julle chommies word. So wat het ek nodig om 'n chommie te wees? Niets. Jy is ons chommie al reeds. En daarvoor jy was ons chommie al verlede jaar hierdie tyd. Dankie, jy mag volgende jaar die tyd weer kom. Volgende jaar hierdie tyd. 'n Hele jaar wag vir hierdie. Ja. Jan Hendrik. Ja, ek sê net. Ek moet nou nie begin met my. Jy het gesê jy het gemaak ek werk maar net hierso. Ons het sopas ons eerste fight gehad. Okay. Aanhalingstekens. Laat dit nie weer eerste fight op die lug. Eerste fight op die lug. Ons gaan nou gaan fight van die lug af. Okay, nee, sharp. Maar voordat ons dit doen, wil ek graag 'n bietjie hierdie instrumente wat julle in julle hande het hoor. Ek wil dit hard hierso speel. Ek wil hê almal wat nou ingeskakel is, die vibers en die old focus mensies, moet 'n bietjie hoor. Wat speel jy vir my? So ons gaan Every River speel. Okay. Die nuwe liedjie. Okay. Ons nuwe liedjie wat môre uitkom. So eintlik letterlik al van 12 uur vanaand af kan jy hom gaan luister op Spotify en op Apple Music, maar ons doen nou 'n baie akoestiek weergawe van hierdie. En ons gaan hom nou gesê het, ons het ook. O, gaan julle hom speel? Yes, so ek laat dit nou. Mense kan hom vergelyk dan nou. Exactly. So vertel vir my 'n bietjie, wat gaan die verskil wees in terme van 'n live soos Every Liver. Goodness. Well, dit is ook iets wat jy kan leer. Every Liver, as jy in jou Hatfield daar uitkom maybe, maar Every River as jy na Basson Laas luister. Los my uit. So wat kan 'n mens verwag in terme van 'n Every River? Dis jou skuld dat jy die rivers gevat het. Ja. En akoestiek. Rules as American. Ja. Maar soos laat ek net my vraag nou maak. En 'n akoestiek weergawe teenoor dit wat jy op Spotify in die kar gaan luister. Wat is dit? Sure, dis 'n groot verskil eintlik, want dis eerstens volle ja, dis die dromme nie. Ja. Jannie se vol drom. Sorry Jannie. Jannie speel nou op 'n cajon en eintlik is Callie hy doen baie mooi klaviergoeters en so. Klavier en aanhalingstekens, die keyboardist. Maar hy gaan bietjie met sy akoestiek gitaar net lekker tokkel en inkleer vanaand. Okay. So ons het in die laaste, nou net voor ons nou hiernatoe gekom het, toe sit ons daar en ons drink 'n biertjie daar by sy huis en ons speel gou 'n bietjie die sang 'n paar keer deur en hierdie is nice. Hierdie is 'n ek het so vir die ouens gekyk en gesê soos, "Jene, ons moet hierdie eintlik record as 'n akoestiek weergawe." Wel, ons gaan dit nou record. Dit gaan beskikbaar wees op YouTube. So as daai biertjie gemaak het dat jy vergeet wat jy gedoen het, ek het vir julle video. Vergeet ek nie die lirieke nie. Asseblief moenie, want jy wil nie ek moet in spring hierso nie. Dan gaan dit regtig Every Liver is going to explode wees. Asseblief vat dit vir my weg. Maak mooi musiek. Every River. Thank you. feathers or tear them apart. And know every river has a start. Day seems so futile, and the nights are cold. Now more than ever, brave and bold. Don't you worry too much when it's midnight, 'cause tomorrow the sun will shine just as bright. Yeah, my river longs for the sea, but from the mainland tag along the breeze. Chance of redemption, but heaven can wait. Just bring back the colors before it is too late. Clouds are building patience in the west. Let go of the things so easily suppressed. Voices of laughter and some of despair. The difference between them, a simple prayer. Comfort is shy, speaks to no one else. But I won't abandon you even if the ice cap melts. Switch on the silver solar console jar and hold my hand tight as quietly we go afar. Amazing! Ag, ek so bly ek kom maar vir ou Laas. Impromptu. Ou ietsie doen vir my. Op daardie Nice. noot moet ek moet net sê, wees 'n fees, wees 'n vibe, wees net jouself. Chris op na my en Basson Laas, Every River, môre uit, EP Oktober uit, gaan volg hom, gaan ondersteun hom en laat hy weer terugkom alt fokus toe. Dan is hy nie sommer die hoof fokus nie, hy is die hoof fokus. Okay, saam met my. 1 2 3 sê bye. 1 2 3. Bye. Groot FM 90.5.